Hallo almal, ons gaan nou leer Summer of 69. Nou hierdie liedjie is vreeslik maklik, so ek gaan eers vir jou die drukke leer, die basiese drukke, die D en die A wat jy gaan nou speel. Dit is 'n ander manier van die normale D, maar ons gaan eers nou 'n bietjie naby fokus op wat hierdie hand met nommertjies op die vingers wat hulle gaan speel. Nou ek wil baie graag dat jy dieselfde vingertjies gebruik dat ek gebruik hier. So vingers 1, 2, 3, 4. Vir jou eerste druk die D5, die D5, eerste vingertjie, jou wysvinger, eerste, tweede, derde snaar van onderaf, nie die eerste fret, maar die tweede fret. So wysvinger begin daar, middelvingertjie nommer 2, gaan op nie die eerste, maar die tweede snaar so. So hierdie is jou D5 druk, baie baie maklik. En as ons hom stram, moet ons hom so stram. Ons stram net jou vierde, derde en tweede snaar terwyl jou D5 druk daar is. Ok, en die ritme vir hierdie is nogal 'n snaakse ritme. Jy stram eerste al drie hard, en dan stram jy die volgende twee stilletjies. So it's hard 1, 2, so. Baie hard en dan gaan jy stil. Na daardie 3 in 'n ry, 1, 2, 3, kom jy weer hard. So die eerste 4 gaan so wees. En jy saam probeer, 1, 2, 3, 4 en daarna is alles stilletjies. Net so. Nou die telling en alles is op die PDF leer wat ek saamgestuur het vir mamma. So vra asseblief dat mamma en pappa gaan dit miskien uitdruk vir jou. En jy werk hierdie saam met die video wat jy nou kyk. En dan kan jy dit begin speel. Die volgende druk is in A5 power chord. Nou hy begin eerste vinger, wysvinger, nie meer op die derde, maar nou op die vierde snaar van onderaf. Ons tel altyd van onderaf. 'n Middelvingertjie kan daar gaan op die derde snaar, of as jy meer van dit hou en jy nie van twee vingers wil gebruik nie, kan jy een vinger plat sit oor daardie twee snare so. En as jy die onderste twee stram, fret, as jy druk, is dit fyn, solank jy net snare 5, 4 en 3 speel. So ons speel net 3 snare vir daardie A5 ook. So terwyl jy jou A5 nou speel, gaan jy daardie snaartjie, hierdie een en hierdie een gelyk doen. Eerste hard, dan twee stilletjies, dan weer hard, en dan vir die res, en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en as alles by mekaar kom, is dit so. 1 en 2 en 3 en 4 en. Ok, nou ek gaan 'n bietjie dat jy linker en regter hand kan kyk. En vinnig net weer, jou eerste druk, die D5. 5 beteken power chord, dit is 'n tipe druk. Maar moenie te veel worry oor dit nie. Onthou maar net D5 en A5. En onthou, jy kan een vinger plat druk vir A5, of jy kan daardie twee vingers. So of D5, A5 so, of D5, A5 so. Nou vir die D5 speel ons net snare 4, 3 en 2. En met die ritme, onthou die hard en sag, 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en onmiddellik daarna skakel jy oor na die A5 power chord so, en dan stram jy een snaar hoër. So in plaas van 4, 3 en 2, gaan jy nou 5, 4 en 3 speel so. Ok, nou ek gaan al twee saam sit en ek wil baie graag dat jy saam probeer speel met my. Is jy gereed? D5, 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en 2 en 3 en 4 en 1, 3 en herhaal. 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en. Nou as daar enige vrae is, miskien klink jou druk nie dieselfde, miskien is jou gitaar nie ingestem nie of iets soos daai. As jy wil seker maak as daar miskien 'n probleempie is, Vra vir mamma en pappa vir my te WhatsApp, maar stuur ook 'n videoetjie sodat ek kan sien wat doen jou hand daar en dat ek kan ook sien hoe lyk jou ritme ook. En dan sal ek graag help. So hierdie video, het gaan twee videoetjies wees. Hierdie is die begin, D5 A5, D5 van die vierde snaar, A5 van die vyfde snaar en daardie hard stil hard ritme soos hierdie 1 en 2 en 3 en 4. Dis jou basiese vir die verse vir Summer of 69. Sien jy op die volgende video waar ons gaan nie drukke B minor en D en al daardie drukke leer. OK.